Oggend bid ek dat die Heilige Gees vir jou ietsie wys oor jou. Nie wat die wêreld van jou sê nie. Nie wat mense van jou sê nie. Maar wat God van jou sê vanoggend. Voordat hy jou begin skep het, is jou bestaan alreeds gebore. Waar? In die gedagtes van God. God sê vir jou hiermee. Hy sê, jy is nie toevallig op hierdie aarde nie. Dit is nie iets wat sommer net gebeur het nie. Ek het jou lewe beplan nog voordat jou ouers mekaar geken het. Voor jy gevorm was, het ek al reeds 'n rede dat jy moes lewe bepaal. Ek het jou ook geheilig vir myself. Maak God foute? Nee, hy is God. Was jy miskien 'n fout? Definitief nie. Hoor jy wat die Here vir jou vanoggend sê? Jou lewe was nie 'n fout nie. Ek was betrokke by jou lewe lank voordat jy gebore was. Nog in die beplanningsfase het ek jou geken. Ek het jou eenkant gesit vir my en ek het 'n rede gegee vir jou lewe. Ek wil hê dit moet vanoggend so 'n bietjie insink. Ek wil hê die Heilige Gees moet dit inbrand op jou hart vanoggend en inbrand in jou gedagtes vanoggend. Ek vra dat jy vir jouself moet dit erken vanoggend en sê, ek is nie 'n fout nie. God het nie met my 'n fout gemaak nie. Inteendeel, hy het my deurdink. Voordat ek eens geskep was.